Baie, baie welkom julle. Welkom, welkom. Ek wil net gou seker maak, kan julle my hoor? Is my klank reg? Sal julle net vir my so thumbs up? Das hy, Rona sê my klank is reg. Ek is so bly julle is vanaand hier by ons. Hierdie gaan 'n baie interessante aand wees. Net gou daar toe maak. Julle is nou vanaand by die A-span. Nou, kom ek ons net aan julle voorstel. Ons is so 'n klompie Afrikaanse mense hier in Suid-Afrika en eintlik in 'n paar ander lande ook wat 'n klaskamer begin het wat ons noem die Afrikaanse klaskamer, en ons is almal mense wat dollars verdien aanlyn. En dis 'n lekker voorreg, want ons ondersteun mekaar. Ons het elke maandag aand 'n opleidingssessie. Ons het elke donderdag aand 'n klas soos hierdie vir beginners. En ons geniet dit baie om mekaar te ondersteun. Een van die dinge wat ons altyd doen voor ons begin, is ons bid saam, bloot net omdat ons besef ons het Abba Vader nodig. So voordat ons verder gaan, julle, kom ons sluit gou ons oë en dan bid ons net gou-gou saam. Dankie, Vader, vir die voorreg om vanaand saam te kan bid, saam te kan wees, Vader, en om nuwe dinge te leer oor die aanlyn wêreld. Vader, ek vra dat U vir elke persoon vanaand teenwoordig wysheid en insig sal gee, Vader, sodat hulle daai sterk pilaar kan wees in hulle familie, in hulle gesin, Vader, wat die ander help om finansiële vooruitgang te begin beleef in 'n wêreld wat vinnig besig is om te verander. Vader, laat U wil geskied in ons lewens. Ons bid dit in die almagtige naam van Jesus. Amen. Dat hy julle, nou kan ons begin. So ons het baie interessante goed om vir julle te wys vanaand. En 'n vraag wat ek vir jou wil vra net so voor ons begin. Wat is een van die grootste probleme in die wêreld vandag? Né? Nee? Interessante vraag. 'n Probleem wat alle ouderdomsgroepe raak. Elke liewe ouderdomsgroep word geraak hierdeur en ons raak baie benoud oor dit, finansies. Mense reg oor die wêreld kry nou eintlik al lank al, maar ons kry finansiëel swaar omdat ons salarisse, ons inkomste dieselfde bly en ons uitgawes word al hoe meer en gaan al hoe hoër. So wat as jy vir mense die oplossing kan gee vir hulle finansiële, kan ek amper sê, stryd wat hulle stry? Wat as jy die persoon kan wees wat vir ander mense die hulp kan gee, 'n plan kan gee wat hulle kan volg, 'n maklike plan wat werk vir alle ouderdomme? Imagine dit. Nou, die vinnigste groeiende industrie tans in die wêreld waar die meeste geld verdien gaan word, is in die aanlyn wêreld. Dit is in kunsmatige intelligensie, AI en outomatisering. Julle besigheidseienaars wil hulle besighede outomatiseer en aanlyn bemark op die oomblik. So die wêreld is besig om outomaties te gaan. Alle industrieë is besig om aanlyn geleenthede te skep, want dit is die toekoms. Wat is die toestel wat die meeste gebruik word op die oomblik? Die selfoon, né? Nee? Die selfoon. Almal is op hulle selfone. So in die 8.2 miljard in die wêreld se bevolking, 68% van al daai mense is aanlyn. 2 uit 3 mense is vandag aanlyn. En volgens die kenners is digitale handel een van die vinnigste groeiende industrieë tans. Hulle verwag om ongeveer 17.5 triljoen US dollar teen 2030 te bereik. So geld gaan vloei, maar in 'n spesifieke rigting. Die digitale goederemark word geprojekteer om tot ongeveer 500 miljard US dollar teen 2031 te groei. En digitale media, video, inhoud, aanlyn verbruik word geprojekteer om ongeveer 1.9 triljoen US dollar teen 2030 te bereik. Dit is die toekoms. Nou, die internet self is nie die geleentheid nie, maar die vermoë om 'n probleem op te los vir mense op die internet. Dit is die geleentheid wat ons kan gebruik. So, dis 'n geleentheid. Skep iets wat 'n probleem oplos, bou 'n gehoor op die internet, leer hoe om te bemark en jy kan 'n inkomste genereer. Nou, as jy mense kan help om finansies, om meer inkomste te kan genereer en jy verdien in US dollar terwyl jy dit doen, sal jy belangstel om dit te doen? Nou, hier is die interessante ding. Jy gebruik alreeds digitale produkte, sagteware dienste elke dag om jou lewe te verbeter. Jy gebruik Spotify, party van julle, om musiek te luister, YouTube, Canva, Google Drive, Google Maps. Ons kan nie meer bestuur sonder Google Maps as ons reis nie. Jy gebruik jou banking app en ChatGPT of Grok of Siri. En dit is net vir jou 'n bewys dat ons kan nie meer sonder ons selfone nie en ons gebruik almal digitale produkte. Nou wat as jy mense kan help om geld te maak van hulle selfone af met 'n digitale produk? Wat as dit 'n moontlikheid is wat jy kan gebruik om ander mense te help? En internasionaal beteken US dollar. Want die geldstelsel wat reg oor die wêreld werk is US dollar. En dis hoekom jy gaan dit kan doen wanneer almal op hulle selfone is, die hele wêreld is tans op hulle selfone. Nou US dollar in jou eie bankrekening. Hierdie is 'n vorige ene. Op hierdie stadium was 1 US dollar R17.12 sterk. Nou op die oomblik is hy so R16, ek dink hy is R16.80 op die oomblik. Ek praat onder korreksie. Die dollar verander elke dag, maar dis nog steeds die moeite werd, want die dollar is altyd sterker as die rand, nê? Nee? Nou Michelle het die Legacy Builder program geskep. En op die oomblik is 60 000 mense reg oor die wêreld besig om hierdie digitale produk te gebruik om 'n inkomste te genereer van hulle selfone af. En ons gaan gou vanaand vir jou wys hoe werk dit. So Michelle het 'n digitale produk geskep wat regtig mense se lewens verander. Sy is die stigter van die Legacy Builder program en sy het in 2022 begin hiermee. Sy leer vir jou 'n eenvoudige stap-vir-stap proses. Dis 'n 2 ure werksdag. Outomatisering maak dit vir jou moontlik, want jy gaan 'n outomatiese stelsel kry wat al die take vir jou verrig. Al wat jy moet doen is om so 15 minute hier, 20 minute daar te werk en dit vat jou in totaal net 2 ure 'n dag. En nou gebruik 60 000 mense reg oor die wêreld, 8000 in Suid-Afrika, Michelle O'Neil se produk. So wat as jy vir mense hulle eie aanlyn besigheid kan gee wat klaar opgestel is, waarmee hulle per transaksie kan verdien en jy word betaal daarvoor? Imagine dit. Jy gee vir hulle daai oplossing en wanneer jy vir hulle daai klaar opgestelde besigheid gee, word jy betaal vir dit. Imagine dit. Dis 'n amazing eenvoudige plan. Nou die situasie waarmee ons sit is, die meeste van ons is nie aanlyn georiënteerd nie. Ons weet nie om digitale produkte te skep nie. Ons verstaan nie regtig goed hoe die aanlyn wêreld werk nie. Ons is so klein bietjie agter in Suid-Afrika, maar vinnig besig om op te vang. So ons het beperkte kennis. En as gevolg daarvan het Michelle vir mense 'n hele stelsel aan mekaar gesit waar jy letterlik geen ondervinding nodig het nie, maar jy gaan leer hoe om geld te maak in die aanlyn wêreld en ook in die proses ander mense te help om geld te maak in die aanlyn wêreld. So kyk gou hoe interessant is hierdie. Imagine jy gaan betaal word om vir ander 'n stelsel te gee wat werk. Julle, ek wil net gou vir so 'n oomblik my skerm net gou regmaak. Hy pla nou vir my. Gee my net so 'n vinnige kans. Ek gaan nou gou weer oopmaak. Ek wil net my skerm gou groot maak. Hierdie is so amazing. Ek moet dit net vir julle gou regwys. Daar sy. Wonderlik. So imagine jy word betaal om vir mense, en hierdie is die lekker gedeelte. Elke keer as ek hierdie moet verduidelik, dan voel dit vir my net asof my hart aan die brand wil slaan, want dit is so 'n wonderlike konsep. Imagine jy help mense en terwyl jy hulle help, gaan jy betaal word vir dit. So die eerste ding wat jy vir mense gaan gee om geld te maak in die aanlyn wêreld. Eerste stap is jy gee vir hulle 'n webwerf. En daai webwerf is klaar opgestel. Hy werk al klaar 100%. En dit is so gedesign dat hulle letterlik binne 'n week daai webwerf kan opstel en dadelik kan geld maak. En hulle gaan daai webwerf personalize. So hulle gaan hulle eie inligting daarin sit. Hulle gaan 'n outomatiese stelsel kry saam met daai webwerf, 'n hele outomatiese stelsel. En daai outomatiese stelsel gaan meeste van hulle werk vir hulle doen. Dis hoekom hulle net 2 ure 'n dag hoef te werk. Daai outomatiese stelsel gaan vir hulle 'n kliëntedatabase bou, vir hulle kliënte e-mail stuur van hulle af terwyl hulle 'n middagslaapie vang of tyd saam met hulle familie spandeer of dalk by hulle 8 tot 5 werk sit. Daai outomatiese stelsel is klaar opgestel, hy werk alreeds. En hy bevat payment gateways wat gaan veroorsaak dat wanneer hulle 'n produk gaan verkoop op daai webwerf, dan kom daai geld direk in hulle eie bankrekening in. So hulle eie bankrekening koppel hulle deur middel van hierdie ou outomatiese stelsel met payment gateways met hulle webwerf. So iemand kan gaan klik op hulle webwerf, hulle kaartbesonderhede invul, hulle betaal en die webwerf gaan die transaksie hanteer terwyl hulle 8 tot 5 by hulle ander werk sit. Of dalk tyd saam met die familie spandeer. Jy gee daai vir hulle en jy gaan betaal word vir dit. Die volgende ding wat jy vir hulle gaan gee. Jy gaan vir hulle 'n e-learning program gee wat vir hulle gaan leer hoe om geld te maak aanlyn. Stap vir stap letterlik, met wat ons noem 'n blueprint plan wat 'n 2 ure werksdag is wat letterlik vir hulle gaan wys stap 1, stap 2, 3, 4, 5. 5 stappe wat hulle moet volg elke dag. Nou kan enige iemand wat geen ondervinding het nie, kan nou begin geld maak aanlyn. En daai e-learning program kan hulle volg en dis letterlik elke dag 'n bietjie opleiding. 10 minute se opleiding elke dag met ekstra opleiding net wanneer hulle kans sien daarvoor. Imagine, jy kan ook vir hulle lewenslange ondersteuning gee, ook in die vorm van 'n program, soos 'n gymprogram wat jy volg. Jy kan inlog wanneer jy wil en jy kan video's kyk, jy kan live klasse bywoon, jy kan e-learning kyk net wanneer jy wil. So hier's die catch. Jy gee al 4 hierdie komponente vir mense en wanneer jy dit vir hulle gee, betaal hulle jou daarvoor. En dis wat jy gaan doen. Nou, wanneer jy dit doen, bemagtig jy mense met geen ondervinding, geen ervaring soos ek, om te begin geld maak aanlyn. So vanoggend het ek 'n boodskap gekry van 'n man wat 8 maande gelede al sy werk verloor het. En ek is so opgewonde, want ek kan hierdie met hom deel. Ek kan vir hom sê, my boeta, al het jy 8 maande gelede jou werk verloor, hier is vir jou 'n plan waar jy nog meer geld gaan maak as by daai werk waar jy 8 maande gelede 'n salaris verdien het. Ek kan al hierdie vir hom gee en hy kan binne 'n week opstel en hy kan binne 'n week begin geld maak. So, hierdie is die saadjie wat ons by jou wil plant vanaand. Jy kan die vermoë hê om mense se lewens vir hulle makliker te maak deur vir hulle iets te gee, maak nie saak wat se ouderdom hulle is nie, wat hulle kan gebruik om geld te maak aanlyn. Nou hier kom die lekker gedeelte. Wanneer jy al hierdie vir hulle gee, jy lewer dit vir hulle af outomaties. Wanneer jy dit vir hulle gee, kan jy tussen 'n $100 en 'n $1400 profijt maak elke keer wanneer jy hierdie stelsel aflewer aan iemand. So as jy 'n $100 profijt maak, het jy 'n R1600 gemaak vandag. As jy 'n $300 profijt maak, het jy amper R5000 profijt gemaak vandag wanneer jy hierdie stelsel aan iemand anders te aflewer wat hulle gaan gebruik om te begin geld verdien aanlyn. En as jy 'n $1400 stelsel aflewer aan iemand, maak jy amper R23 000 met een transaksie. Nou is jy nie meer bekommerd oor die feit dat jy jou werk verloor het nie. Inteendeel, jy is nie meer bekommerd oor 'n baas nie, want jy kan vir jouself werk. En jy kan selfs 'n $1400 verdien met een enkele transaksie. 2 sulke transaksies en jy het oor die R40 000 se wins gemaak. En ons gaan vir jou wys hoe dit werk. So dit is die Legacy Builder program wat Michelle O'Neil geskep het in 2022. Dis 'n amazing stelsel wat mense reg oor die wêreld, nou onthou nou, mense in Amerika gebruik hierdie, in Australië, in Nieu-Seeland, in Engeland, in Frankryk. Dit is 'n wêreldberoemde stelsel. Gewone mense begin nou meer geld verdien weekliks as wat hulle in die ou tyd met hulle salarisse verdien het. En jy doen hierdie van jou selfoon af. Jy dra letterlik jou inkomste in jou sak. Jou content, jou kommunikasie, jou verkope, jou website, jou banking app, alles is op jou selfoon. So hierdie inkomste, hierdie stelsel kan jy op jou selfoon aktiveer, dat jy toegang het tot dit op jou selfoon en jy log net eenvoudig in die stelsel in. Jy het laer beginkoste. Jy het nie meer 'n winkel, 'n kantoor of groot kapitaal nodig om 'n besigheid te begin nie. Hierdie is 'n klaar opgestelde aanlyn besigheid en jou selfoon plus die internet is jou besigheid. Nou kan jy werk net waar jy wil. Jy help mense, gewone mense, om ekstra inkomstestrome te bou en jy word betaal vir dit. Dis basies wat jy doen. En dis die lekkerste werk wat daar is, want die oomblik wanneer jy iemand anders se pyn verlig, se las verlig. Daar's mense daar buitekant wat nie kan werk nie omdat hulle dalk hulle werk verloor het, geretrench is, siek geword het. Daar's so baie verskillende redes. Maar wanneer jy daai pyn verlig, naamlik te min finansies, dan is dit 'n wonderlike voorreg. So daai stelsel is die produk wat jy kan bemark reg oor die wêreld en hierdie stelsel is wat mense se lewens verander. Nou Michelle gee vir jou herverkoopregte op hierdie stelsel. Jy kan hierdie stelsel bemark en wanneer jy hom bemark, kry jy 'n 100% profijt op hom. Sy het hom geskep, maar sy gee hom vir jou, jy gaan hom die eerste keer kan koop, maar wanneer jy hom bemark, elke keer as jy hom verkoop, kry jy 'n 100% profijt op daai stelsel. Wat beteken dat as jy daai $1400 sale het, dan vat jy al daai geld vir jouself. Alles vir jouself. Jy deel jou inkomste met niemand nie, nie eers met Michelle nie. Alhoewel sy die stelsel geskep het. Nou, die rede hoekom Michelle hierdie stelsel geskep het, is om families te help. Want wat gebeur met die familiestruktuur wanneer ons swaar kry finansiëel? Kinders het nie meer geleenthede nie. Families kan nie meer floreer nie. Daar is soveel families wat nie met vakansie kan gaan nie, want baie kan nie eers 'n voertuig bekostig nie. Kinders kan nie sport beoefen nie. So Michelle se droom met hierdie was om families te help. En sy noem hierdie stelsel die Legacy Builder program. Want bou 'n nalatenskap vir jou familie. Kom uit daai sukkelbestaan uit, breek daai siklus van tekort en help ander families terwyl jy jou eie familie help in die proses. Nou met hierdie, ons gaan vir jou vanaand wys hoe maklik is dit om R30 000 'n maand te verdien en baie meer as dit. Nou het jy vryheid, want jy kan letterlik van enige plek af werk. Jy kan van die huis af werk terwyl jy tyd saam met jou kinders spandeer. Jy kan terwyl jy vakansie is, kan jy nou werk, want alles is op jou selfoon. Jy kan van die konstruksiesite af werk. Jy kan van enige plek af werk. En ek wil gou-gou aan julle voorstel, Johan André van Niekerk. Hy is hier saam met ons in die Legacy Builder program en hy bemark ook die program al so rukkie lank en ek het vir hom gevra of hy net sy storie met julle gaan deel. Want hy is net soos ons, geniet hy hierdie program geweldig baie. Is jy hierso, André? Hi Renet, kan jy my hoor en kan jy my sien? Ek hoor jou duidelik. Ek kan jou gelukkig duidelik hoor. Vir jou baie baie welkom. Hi Renet, baie baie dankie vir die uitnodiging vanaand. Man, jy het hierdie program nou so mooi verduidelik. Weet jy wat, is daar nie nog 'n groter een wat kan koop? Dit was nou 'n uitstekende verduideliking geweest, hoor. Ek is so bly ek kan saam met julle kuier vanaand. Ag, baie dankie, André. André, vertel vir ons 'n stukkie van jou storie en net hoe het jy aan die program gekom en wat doen jy nou? Goed, ek is André van Niekerk en ek bly hier in die pragtige Jeffreys Bay omgewing. En ek het nou net 1 Junie het ek 64 jaar jonk geword. So ek is nou aan die gang en ja, maar weet julle wat? Nou net om so 'n bietjie agtergrond te gee. Ek was 'n pastoor gewees in 'n groot Pinksterkerk gewees vir baie jare. En toe loop ek soos die verlore seun weg. Ek loop uit my vader se huis uit en ek wil nie meer pastoor wees nie en ek wil nie meer in die kerk wees nie en die wêreld se liggies het vir my baie helder gelyk. En toe loop ek en ek gaan terug na die varkhokke toe, na die wêreld toe. En daar gaan doen ek bodybuilding en ek koop 'n groot motorfiets en ek is vol tattoos en ek gebruik 'n klomp steroids. Nou ja, dis die kort van die lang. Maar wat gebeur is 4 jaar gelede. Dis hoe ek by die Legacy Builder program uitgekom het. 4 jaar gelede, vir al daai steroids wat ek gebruik het, verloor ek my linkerbeen. My linkerbeen word afgesit bokant die knie. En ek het 'n hartversaking gekry, 'n bloedklont gaan deur my been. Hulle moet my been afsit bokant die knie. En oornag het my hele situasie verander, my hele lewe. Jy kan jouself dink, ek is nou 'n ou wat al op pensioen moes wees en hier val my lekker inkomste nou weg en ek kan nie meer vir myself sorg nie. Ek het gelukkig 'n klaar betaalde huis gehad, maar hoe hou ek dinge in stand? Jy weet, hoe betaal ou erfbelasting en water en ligte en hoe goed kos? Want ek kon nie meer gaan werk nie. Ek is nou ewe skielik oornag 'n krepeel persoon. Nou weet jy, Renet, ek het net een ding geweet. Dat ek kan nie met 'n graaf fisies hard gaan werk nie. Ek moet iets aanlyn gaan soek. Dit het ek geweet. Ek het geweet die pot goud lê iewers aanlyn. Klaar. Jy weet, ek het geweet ek het die padkaart, ek het die internet, ek het die Wi-Fi, ek het die selfoon, so die pot goud lê iewers aanlyn. Maar toe maak ek nou net een verkeerde foutjie. Ek gaan aanlyn met die verkeerde gids. Jy sien, op daai stadium was ek nog nie mooi by die Here Jesus gewees nie. Ek was nog nie mooi terug gewees nie. En wat gebeur is ek gaan saam met die verkeerde gids, saam met die verkeerde ou in die donker kant gaan ek aanlyn. En weet jy wat? Hy lei my na al die slegte plekke toe aanlyn en ek word gescam. Grootliks gescam. Ek verloor 'n hele klomp geld. My laaste bietjie geld wat ek gehad het om van te lewe, weg. Daar vat 'n ou dit wat ek nie eers ken nie. Weg is die scammer met al my geld. So baie mense wat vanaand hier luister, het ook al in daai slagyster getrap. Ek dink hulle was al ook daar gewees en dit maak mense bang. Dit maak mense skepties en versigtig om oor iets aanlyn betrokke te raak. Maar weet jy wat? Ek het toe kragdadig weer teruggekom by die Here en my lewe reggemaak met die Here. En die Heilige Gees wys vir my een ding en hy sê, jy het reg gesoek, jy moes aanlyn gaan soek het. Dis die regte plek. Dis waar die pot goud lê. Dis waar ek vir jou gaan voorsien. Maar hierdie keer gaan jy met die regte gids aanlyn. Hierdie keer gaan jy met Jesus Christus aanlyn. En ek het ingeskakel en ek het begin soek onder gebed en ek het vir die Here die hele tyd gevra, Here, as ek hierdie wil doen, help my en lei my. Daar moet iets wees wat genuine is op die internet. Daar moet iets wees wat regtig werk. En raai waar lei die Here my toe heen? Reguit na 'n pragtige kind van die Here, 'n suster van die Here en haar naam is Renet Whelan. Ek kom reguit by haar uit. Dis hoe die Here my paaie laat kruis het met die Legacy Builder program. Ek ontmoet vir Renet aanlyn en weet jy, ek was bang. Kyk, ek het ook my vrese gehad, Renet. Weet jy, selfs toe ek nou met jou gesels het, ek nou nie vir jou geken nie en ek het nou al geval en seer gekry. Nou is ek baie skepties. Is ek nou by die regte persoon? Maar weet jy, ek het begin gesels met jou en ek dink ons het 'n uur of twee gesit en kuier voordat ons ooit gesels het oor besigheid. Ons het oor jou perde gesels. Ons het oor my been gesels. Ons het oor alles gesels. En toe kom ek agter, maar jy weet, 'n mens onderskei mos gou iemand se gees. En ek kom agter, ah, Here, U het my nou na die regte persoon toe gelei. Hierdie vrou gaan 'n reguit pad met my loop. Sy gaan vir my die waarheid vertel. Nou weet jy wat? Ek het net soos die meeste ander mense, toe ek hierdie ding wil begin doen, het ek ook nie die geld gehad nie. Want my probleem was gewees, ek het op daai stadium al my geld verloor met daai scam, niks meer oor gehad nie. En nou hoor ek in my onkunde, ek het nie baie van die ding af geweet nie en ek het nog amper niks van aanlyn bemarking af geweet nie. Maar in my onkunde het ek geweet, hier is iets. Ek het geweet, jong, hierdie my common sense sê vir my, hier's geld, hier kan jy regtig geld maak. En ek het regtig intens begin belangstel. En jy het vir my die verskillende opsies verduidelik en die verskillende pakkette verduidelik. En weet jy wat? Ek weet nie of jy kan onthou nie. Toe sê ek vir jou maar net, ek het net een probleem. Ek het nie die geld om met hierdie program te begin nie. Nou julle wat nou saam luister en kyk, sal julle nou raai wat het Renet vir my gesê? Jy weet, kom ek sê vir julle wat sê sy vir my. Sy sê vir my, "Maar Andre, jy het mos nou vir my vertel, jy was 'n pastoor. En jy ken mos die weg, die waarheid en die lewe. Jy ken mos die waarheid. Gaan na jou hemelse Vader toe. Dan vra jy vir hom. Hy moet vir jou die geld gee vir hierdie program. En as hy vir jou die geld gee vir hierdie program, dan weet jy mos, dan sit jou Gideons velletjie ook. Dan weet jy mos nou, jy moet hierdie doen." Nou weet jy wat? Dit klink of 'n mens iemand maklik 'n brush afgee, of jy vir iemand maklik sê, "Ja, wel, ek stel nie reg," maar dit was baie goeie raad wat jy vir my gegee het. En ek het regtig op my een knie gegaan wat ek oor het. En ek het vir die Vader gevra, "Vader, as hierdie van U is, help vir my dat ek hierdie ding kan doen." En 'n week later het ek, op daai stadium was die $900 program die grootste een gewees. 'n Week later toe het ek die $900 program. En dit was vir my 'n vaste bewys gewees dat God in hierdie besigheid is. Dit maak nou nie saak wat mense daar aan die buitekant sê nie. Jy weet, ons almal kry mos maar nou en dan 'n bietjie slegte kritiek en mense, ja, maar dis 'n piramide skema en is 'n scam en is 'n nog iets en so, en almal wat vanaand inluister, het ook al seker daai goed gehoor. Maar weet jy wat? Ek kan vanaand met vrymoedigheid sê. Dis nie waar nie. Want die Here vat my in hierdie program in en die Here gee vir my hierdie program. Irene het ek hou net aan babbel en babbel nou. Ek praat nou so baie. Miskien moet ek net eens 'n oomblik stil bly. Dalk is daar iets wat jy my wou gevra het voor ek so baie praat. Jy gesels baie mooi, Andrei. Vertel verder. Goed. Nou weet jy, toe weet ek hierdie kom van die Here af. En ek wil vandag vir almal sê wat belangstel in hierdie program. As jy 'n sukses van hierdie program wil maak, en glo my, jy kan 'n sukses van hom maak. Moenie bang wees nie. Moenie laat vrees in jou pad staan vandag om hierdie te doen nie. Want weet jy wat? Kom ek sê nou vandag vir jou iets. Die vyand sal probeer om jou weg te hou van jou seëninge af. Hy sal jou met allerlei bangmaak stories probeer bang maak dat jy nie hierdie moet doen nie. Hy sal jou so skepties maak. Hy sal jou so wantrouig maak, veral as jy al 'n paar keer in 'n slagyster getrap het. Dan dink jy, "Jog, is dit regtig die moeite werd? Gaan ek nie maar net weer teleurgestel word nie?" Nou ek het nou net besluit toe die Here vir my die besigheid gee en hier sê, wat het ek om te verloor? Die Here het vir my hierdie besigheid gegee. Kom ek sit my beste in. Kom ek probeer hierdie ding doen. Ja, maar weet jy wat, soos jy nou, jy het dit nou so mooi verduidelik hier in die begin. Dat ek vir jou sê ek is sommer lus en koop 'n groter pakket nog. Jy weet so, jy het dit nou so mooi verduidelik toe jy gesê het, maar weet jy, dit gaan nie net daaroor om geld te maak nie. Dit gaan nie net oor daai pot goud wat daar iewers aanlyn vir jou lê en wag nie. Dit gaan oor meer as dit. Elke keer as jy 'n program verkoop, dan stel jy iemand in staat om onder die seën van die Here in te beweeg. Jy stel daai persoon in staat om op 'n plek te kom waar hy iets het wat hy kan doen wat die Here kan seën. Jy weet so, die Here seën net 'n poging. Jy weet hy kyk nie, daar's 'n ou spreekwoord wat sê God enable hulle wat nie so goed is nie, nê. Hy maak hulle sterk wat eintlik swak is. En ek is niks wonderlik nie. Ek is 'n 64-jarige jong man met 'n afbeen en hier sit ek in Jeffreys Bay, het aan die einde van my eie tou gekom en hier kom die Here en hy vat vir my en hy sê vir my, luister ou seun, ek seën 'n poging. Doen jy jou deel, dan gaan ek my deel doen. En ek sê nou vandag vir julle mense, almal wat saam luister. Nou ja, ek bid vir my kliënte. Dis nie net 'n storie dat ek net nou wegtrek met 'n spoed, nou wil ek net geld maak en nou wil ek net te kere gaan nie. Elke môre as ek opstaan en ek bid met die Here, dan sê ek, Here, as ek vandag 'n seil gaan maak met hierdie program, dan moet dit iemand wees wat U vir my gestuur het. Dit moet 'n persoon wees wat ek weet U wil hê daai persoon moet daai program by my koop. Want ek mos nou daai persoon se mentor word. Net soos jy nou my mentor geword het, gaan ek daai persoon se mentor word. En elke mens, die Here gaan iemand na my toe stuur wat nie net 'n geldtekort het nie, maar gaan by sy hart ook kan uitkom. Jy weet, aan die einde van die dag gaan dit nie net oor daai persoon se beursie wat oopgemaak word nie. Dit gaan oor daai persoon se hart wat ook oopgemaak word. Nou weet jy, as jy by 'n persoon se hart kan uitkom, as jy die sleutel het om iemand se hart oop te sluit, man, weet jy wat? Nou, ek sê vandag vir julle mense, dit is wat die Here vir my doen. Elkeen van my kliënte nog tot op datum. Jong, en ek het al 'n hele klompie gehad. Elkeen van my kliënte het na my toe gekom, ons het die seil gedoen agterna, ek het hulle 'n bietjie begin mentor en dan kom hulle en sê hulle vir my, weet jy Andrei, ek is baie baie hartseer, ek het deur 'n groot egskeiding gegaan of hierdie ding het my plat geslaan. Een van my kliënte, 'n jong man met die naam van Tenus. Weet jy wat? Hy koop by my 'n program. En 'n maand later sterf sy vroutjie aan kanker. En daai ou is stikkend man, jy weet, hy het niemand nie, hy's 'n alleen persoon, hy het niemand wat hom en raai na wie toe kom hy? Na die ou toe wat 'n Legacy Builder program aan hom verkoop het. En nou Tenus kom na my toe en hy sê vir my, oom Andrei, hy sê ek weet nie vandag met wie om te gesels nie. Hy sê maar ek weet die Here sê vir my, ek kan my hart vir jou oopmaak. Ek weet jy sal vandag vir my kan bystaan en kan deurdra. Nou, Dit was 'n voorreg. Dis 'n voorreg in die Here om dit vir 'n kliënt te kan beteken. Nou dis die lekkerste deel van die ding. Maar daar's klomp dele wat vir my verskriklik lekker is. Ek het nou nog geluister ook net voor die uitsending begin het, toe daai een man so mooi gepraat het. Wie is hy ou met die groot baard en die mooi, ag, ek ken sy naam, maar hy het so mooi gepraat. Toe sê hy so mooi, toe sê hy, weet jy wat, toe sê hy, die lekkerte daaraan is dit wat jy ook vir ander mense kan doen in hierdie program. Dit gaan nie net oor die geld nie. Maar die lekkerte vir my, nog 'n lekkerte is die training wat jy kry in hierdie program. Die opleiding. Joh, Renet, weet jy wat? Ek het mos nou weer opgegradeer. Jy's bewus daarvan, tot by die grootste program in die besigheid nou. En ek het begin besluit ek doen al daai training oor, reg van voor af. Reg van voor af, van tot hoe om 'n video te maak, reg deur AI training, alles. Ek gaan alles doen. En ek kan nie vir jou vertel hoe geniet ek dit nie. Dit is so ongelooflik interessant. Nou slaan ek my hande bymekaar en ek slaan my hande saam vir daai mense wat sê ons verkoop niks aan mense nie. Hulle sê ons verkoop 'n program wat leeg is en dan gee ons vir mense iets wat leeg is. Dan sê ek, waar in die lewe kom julle daaraan? Hierdie kursus wat ek nou volg, hierdie training wat ek kry in hierdie program, 317 modules, is gelykstaande aan 'n graad in bemarking, man. Weet jy dat dit, ek wil vir jou sê, ek leer soveel. Ek wil nou nie sê 'n graad in bemarking nie, want nou dink mense jy moet nou hiperintelligent wees om hierdie te kan doen. Ek dink Michelle bied hierdie training op so 'n unieke manier aan dat dit eintlik training for dummies is. Jy weet, daai training vir jy's nie tech savvy nie, jy weet niks van aanlyn nie, jy weet niks van TikTok of van enige van hierdie programme of niks nie. En die lekkerte vir my is ek was daai dummy gewees. Maar nou as ek luister na Michelle se training en ek luister hoe eenvoudig sy hierdie goed aanbied. 'n 10, 15 minute videoetjie wat ek kyk. En as ek hom nie mooi verstaan nie, dan kan ek hom weer kyk. En dan kan ek hom weer kyk. En as ek nog nie mooi verstaan nie, dan kan ek na die A-span se app toe gaan. Dan gaan ek heel waarskynlik my antwoord kry daar op die A-span se app in Afrikaans, in my moedertaal, as ek dalk nou nie die Brits te mooi verstaan het nie. Nou weet jy wat? As ek hom nog nie daar by die A-span kry nie, dan gaan ek na my mentor toe wat met die A-span begin het. Sy gaan vir my die antwoord kry. Nou maar ons is daar vir mekaar. Al daai mense wat in daai A-span is. Jessie Renet, ek weet nie hoeveel is ons nou al daar nie. Jy gaan presies weet. Maar al daai mense staan by mekaar. Ons help mekaar. 'n Vrou het nou die dag, sy bly in Pretoria. Sy's 'n bemarker in Pretoria. En sy het 'n kliënt opgespoor hier in Jeffreys Bay wat 'n $900 program by haar wou koop. En daai vrou wat die $900 program koop, wat hier by my bly, sy sê vir daai vrou, sy sê vir haar, "Jackie, ek gaan nie 'n program by jou koop voor ek nie met iemand face to face gesels het oor hierdie program nie." En Jackie, hulle kontak my en sy sê vir my, "Andre, sal jy asseblief dalk met daai vrou gesels?" Enige tyd, anytime, I'll do it anytime. En ek het in 'n koffiekroeg gaan sit en ek het lekker met daai dame gesels en daai dame het opgestaan en sy Jackie gaan kontak en sy het daai $900 program by Jackie gaan koop. Nou, dis die lekkerte. Ons is hier vir mekaar. Ons is nie selfsugtig nie. Ons is nie in kompetisie nie. Dit gaan nie daaroor ek kan dalk 'n bietjie meer sales as jy maak of jy's nou soveel beter as ek nie. Nee man, die sterke een hierso help die swakke een. Ons tel mekaar op. Nee, ons dis vir my baie baie lekker. Nou ja, ek wil net sê 'n ander ding wat ek graag in hierdie program, wat vir my 'n groot groot faktor was, gaan ek betrokke raak of gaan ek nie betrokke raak nie, was ek wou nie gaan loop en smil sit nie. Nou dit is vir my baie belangrik dat ek wil nie na deur tot deur gaan of ek wil nie gaan pamfletjies uitdeel of al my mense pla, my familie en almal pla dat ek doen nou aanlyn bemarking nie. En ek wil glad nie smous nie. Want ek het 'n ander probleem ook gehad omdat ek nie wil smous nie. Wat gaan die mense van my sê? Dit was die eerste groot probleem wat ek nou gehad het. En hier sit nou baie mense vanaand wat nou presies daai selfde probleem het. Hulle wil hierdie ding doen. Hulle wil inkoop, Maar wat gaan die tannie nou sê en die ma sê of die oom sê of die neefie sê? O, weet julle wat? Daai mense, ongeag wat hulle sê, hulle betaal nie jou rekeninge aan die einde van die maand. Dis nie hulle nie. Hulle kan baie dinge sê, maar as jou budget in sy kanonnen is en jy brand vas en jy het nie daai geldjie om vir jou kind daai verjaarsdaggeskenkie te koop of wat ook al nie. Hulle gaan dit nie vir jou gee en sê, "Hier's dit, gaan koop dit vir jou kind" nie. Hulle gaan nie vir jou kind se skoolgelde betaal nie. Nee, my protese, soos ek nou verlede keer gesê het, die goedkoopste ene kos my R300 000 waarmee ek nou basies kan loop. Die een wat ek nodig het, waarvoor ek nou werk en dis hoekom ek hierdie met soveel ywer ook doen, kos R1.3 miljoen. Dis 'n protese wat ek nodig het om normaal te kan loop soos 'n normale mens. En weet jy, daai hele protese is aanlyn. Hy werk op 'n app. Hy's soos 'n 4x4 kar. Ek kan op my app vir hom sê, nou gaan ek opdraande loop en ek gaan op grys loop, dan stel ek hom en dan stel hy homself en dan kan ek lekker opdraande loop teen grys. Nou alles gaan aanlyn. Alles gaan aanlyn. Maar ek was bang vir minderwaardigheid. Wat gaan ander mense nou sê as ek met hierdie begin? Nou weet jy, ek sê weer, moenie laat hulle sê wat hulle wil. Toe ek begin het, my eerste 4, 5 maande, het hulle baie te sê gehad. Want ek is nou so excited oor die ding, dan kom kuier familie en mense by my, dan vertel ek hulle. En dan kyk hulle my so skepties. Doen jy dit nou maar eers. En as dit vir jou werk, dan praat ons weer." Ha, vandag werk dit vir my. Vandag werk dit baie, baie goed vir my. En weet jy wat? Al daai mense wat so skepties was, hulle het nie vir my 1 sent gegee nie. Maar vandag kom vra hulle vir my, "Vertel ons 'n bietjie meer. Hoe het jy dit reg gekry? Jonge, ek hoor jou dogter sê jy het laasweek R23 000 met een sale gemaak. Is dit regtig so, Andrei? Het jy dit regtig gedoen?" Dan sê ek, "Ek kan vir jou wys. Hier is die inbetaling in my bankrekening. Ek het nie eens 2 ure vir daai R23 000 gewerk nie. Die kliënt het my gekontak, 2 ure later het hy gekoop. Het hy gekoop en R23 000 in my bankrekening inbetaal." Nou waar's al daai mense nou wat so skepties is? Man, mense gaan vir jou partykeer sleg sê en negatiewe goed sê. Maar die Here sê vir my, hy sê vir my, selfs toe hy op die aarde geloop het, het hulle klippe opgetel om hom te gooi en hulle het slegte en lelike dinge ook van hom gesê. Maar wat het die Here gedoen? Het hy in 'n hoekie gaan sit en gesê, "Ek weier om met my bediening aan te gaan"? Ai, konna, nog nooit nie, nee. Die Here het opgestaan en hy het gedoen. Hy het sy roeping uitgeleef. Nou vat jou Legacy Builder program wat jy vandag doen en sien dit as 'n roeping. Moet dit nie sien as 'n geldmaak storie nie. Sien dit as 'n roeping. Want die Here Jesus sê vir jou in Matteus 6 vers 33: "Soek jy eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en ek sal vir jou al die ander dinge byvoeg." Nee, soek jy eers die Here en sy koninkryk. Soek jy vir koning Jesus. Soek hom en gaan jy voluit in, nee, dan doen jy hierdie met al jou mag en met al jou krag. Dis vir jou roeping. Ek weet dis vir jou 'n roeping. Ek weet, ek het al met jou gesels en dis hoekom die Here jou seën, Renet, want jy beteken so baie vir mense. Dis vir jou 'n roeping, dis iets wat die Here op jou hart gelê het. Dis 'n pad wat hy vir jou oopgemaak het om ook by stikkende mense uit te kom. Ek en jy het daaroor gesels. En is dieselfde met my. Die Here het vir my 'n pad oopgemaak na mense toe wat stikkend is. En dis 'n roeping. En ek het die koninkryk van God gevind in sy geregtigheid en die Here self voeg die sales by. Hy voeg die sales by. Is nie ek wat hulle, hoor jy, ek was nog nooit so goed dat ek $1 aanlyn gemaak het nie. Elke sale wat ek nog ooit gemaak het, kom van die Here af. Elke dollar en elke rand wat ek gemaak het, kom van die Here af. En ek wil vanaand net vir jou een ding sê. O, ek sê so mense, baie mense stuur blommetjies en hartjies en allerlei mooi goedjies wat hier opgaan. Baie, baie dankie. Weet julle, ek babbel verskriklik baie. Maar weet jy, ek is soos 'n beker wat oorloop. Ek praat net uit my hart uit, jy weet so. Dit is nou nie eers kopkennis nie. Ek het nie notas of papiere hier nie, jong. Hier, ek vertel net vir jou sommer net hierdie saak so uit my hart uit. So ek wil nou vir jou sê, ek gaan nou klaar babbel en dan gaan ek nou weer vir Net kans gee, laat sy verder gaan. Maar weet julle wat? Die Here het vir my elke dollar gegee. Elke seil, elke rand wat ek nog gemaak het, het ek van die Here afgekry. En daarom weet ek, ongeag wat enige iemand sê, die Legacy Builder program is God se program. En ek wil vandag vir mense baie versigtig sê, baie mense wat vir my negatiewe kritiek gee, dan wil ek te sê ek net vir hulle mooi, jy moet eintlik baie versigtig wees wat jy sê. Want weet jy wat? Die Here sê, hy sê vir my in Deuteronomium 28, al die werk van my hande sal hy seën. Dit waaraan ek my hande slaan, gaan hy seën. Nou dis hoekom ek vir enige iemand wat vanaand luister sê, jy kan nie hierdie program begin sonder die Here kan jy hom nie begin nie. Los dit, vergeet dit. As jy hierdie wil doen sonder Jesus, jong, jy gaan sukkel. Nee, kom, vat vir koning Jesus en hy gaan dit vir jou maklik maak. Hy gaan dit vir jou maklik maak. Die Here gaan dit wat vir jou te moeilik lyk, gaan hy vir jou te maklik maak. Hy gaan vir jou help, hy gaan vir jou deurdra. So, hy sê in Deuteronomium 28, hy sê man, alles waaraan jy jou hande slaan, sal ek seën. Hy sê ek sal van jou die kop maak en ek sal nie van jy sal nie die stert maak nie. Hier wat en hy sê, jy gaan aan baie uitleen, maar self hoef jy nie te leen nie. Nou weet jy wat? Vandat ek die Legacy Builder program het, kan ek vir die eerste keer in my lewe spaar. Ek kon geld begin spaar en in 'n spaarrekening wegsit. En vandag kan ek uitleen. En vandag kan ek my tiende betaal en ek kan uitleen en ek kan doen wat ek moet doen, want dit wat ek doen, doen ek asof ek dit vir die Here doen en hy seën die werke van my hande. O, baie dankie, Renet. Ek dink ek het nou so baie gesê. Nou moet ek eers 'n bietjie stop. Maar baie dankie vir almal wat saam geluister het terwyl ek so babbel. Baie dankie. Andre, my tone krul van lekker kry. Jy het nou so geborrel, nê? Nee? Dit is wonderlik om net jou prentjie te beleef wat jy ervaar met die Legacy Builder program. En ek dink mense het nodig om dit te hoor, want ons Hemelse Vader het besigheid geskep. Ons kan nie besigheid doen sonder hom nie en soos jy dit nou vir is so verfrissend. Baie baie dankie, maar wag 'n bietjie, ek gaan nou weer vir jou 'n paar vrae vra. Is reg. Kom ons gaan gou aan met die slideshow en dan gaan ek weer vir jou 'n paar vrae vra. Okay, julle, kom ons wys gou vir julle verder. Dis basies jou eie aanlyn besigheid waar jy leer stap vir stap met e-learning hoe om jou besigheid te groei, net soos wat Andrei nou verduidelik het. Nou 'n paar goed wat jy gaan leer. So jy kry hierdie program, soos Andrei nou gesê het, propvol e-learning lesse met Michelle wat hierdie program geskep het. Jy gaan leer oor affiliate marketing, wat dit is. Jy gaan leer om jou eie produkte te skep as jy wil. Jy gaan leer om social media monetization te doen. Jy gaan leer om bemarking vir besighede te doen of jou eie besigheid te outomatiseer as jy wil. Jy gaan leer om digitale dienste te verskaf as jy wil. Baie bemarkers hier in die stelsel verskaf nou dienste waarvoor hulle geld vra. En jy gaan ook leer om hierdie program te verkoop. So jy gaan 'n klomp nuwe vaardighede aanleer wat jy voorheen nie gehad het nie en dis wat vir ons so lekker is. Jy leer om aanlyn vaardig te word. Nou jy koop die stelsel een keer, dan kry jy herverkoopregte en jy verkoop dit soveel keer soos wat jy wil teen 'n 100% profijt. En dis wat lekker is, want jy deel nie daai inkomste van jou nie. So kom ons kyk gou, Andre het nou gepraat van die $900 program waarmee hy begin het. Die eerste keer wanneer jy daai $900 program nodig het, dan koop jy hom. Maar hoor gou hoe amazing is dit: met jou eerste transaksie maak jy 100% profijt en dan maak jy daai geld weer terug. Nou van daar af, as jy 4 $900 programme verkoop het vir die maand, dan maak jy $3600 profijt. Nou dis amper R60 000 se profijt wat jy dan maak vir daai maand. Want 'n $900 sale is amper R15 000, dit hang af waar die rand of dollar is. Nou dan daarna kry jy letterlik $900 met elke transaksie waar jy 'n sale het, soos wat Andrei nou verduidelik het. So jy het twee komponente. Jy het jou lewende interaktiewe program en dan het jy jou klaar opgestelde outomatiese aanlyn besigheid wat Michelle klaar alles vir jou gedoen het, jou webwerf, jou outomatiese stelsel. Jy moet letterlik net inplug. En jy bemark hierdie stelsel as 'n beginpunt. Later leer jy om jou eie produkte te skep en jy kan soveel inkomste strome skep soos wat jy wil. Jy gaan leer hoe om dit te doen. Nou ek wil net vinnig vir julle, baie vinnig vir julle wys. As jy nou, sê nou maar jy gaan môreoggend en jy gaan by die bemarker wat jou uitgenooi het vanaand, daai persoon gaan jou mentor word en saam met jou die pad stap. Maar sê nou maar jy gaan môreoggend besluit jy skakel nou in by die Legacy Builder program. Kom ek wys gou-gou vir jou hoe gaan dit lyk. Jy gaan onmiddellik toegang dan hê tot die stelsel wanneer jy registreer. En kyk gou hoe amazing is dit. Jy klik op View Product, jy log in die stelsel in op jou rekenaar of op jou selfoon en jy begin dadelik met 'n wonderlike reeks e-learning lesse van Michelle, waar jy gaan leer hoe om jou hele besigheid te groei en winsgewend te kry. En kyk hoe maklik is dit. Daar heel bo is 'n blokkie wat sê "Start here". Jy klik op hom en daar's jou eerste les by Michelle O'Neil self. "Welcome to the Legacy Builder Program." En so kyk jy kort lesse van 5 minute, 10 minute, 20 minute en in elkeen van daai lesse wys sy vir jou hoe om jou besigheid te begin. Kyk, daar is die 2-hour workday waarvan ons nou gepraat het. So dis so maklik en eenvoudig. Op jou selfoon kan jy inlog en in die middel van die dag, as jy byvoorbeeld in die kar wag en een van die familielede is gou in winkel toe en jy het gou so 10 minute, dan kan jy gou op jou selfoon oopmaak en vinnig training doen net wanneer jy wil. Dis heerlik om hierdie te doen, julle, en dis so user friendly. So dis hoe maklik en eenvoudig dit is. Nou, Andre het nou genoem, is dit 'n piramideskema? Nee, want dis jou eie aanlyn winkel. Jy's net soos Takealot, het jy bemark jy 'n produk op jou eie aanlyn winkel en jy het nie uitgawes nie, want jou webwerf is opgestel op System.io se free version. So as jy jou $900 program het soos wat Andre het, jy gaan nie uitgawes hê vir daai nie. Jy hou jou 100% profijt vir jouself. Nou jou inkomste is nie meer beperk tot jou dorp nie, want jy kan reg oor die wêreld bemark. Ons gebruik TikTok, Instagram, Facebook, YouTube. Jy kan kies watter jy wil gebruik en jy leer, want sosiale media het 'n verspreidingsmasjien geword. So wat doen jy elke dag? Jy volg 5 stappe elke dag wat jou 2 ure vat. Andrei, is jy nog daar? Kan ek gou vir jou vra oor hierdie 5 stappe? Vertel. Jy is so welkom, Renet. Jy is welkom, vra gerus. Vertel gou vir ons van hierdie 5 stappe, daai jou opleiding, jou 90 dae, jou hoe om inhoud te skep, daai post and engage, net so vinnig. Dis jou 5 stappe wat jy volg elke dag. Hoe moeilik is dit? Weet jy, Renet, aan die begin was ek nou mos 'n bietjie te slim vir myself gewees. In maand 1. Toe wil ek nie hierdie 5 stappe volg nie. So in die probleem wat ek gehad het, omdat ek nie hierdie 5 stappe korrek gevolg het nie. In maand 1 het ek geen sales gemaak nie. Maar toe ek terugkom en ek luister nou na raad en ek luister na mense, ek hoef nie weer die wiel uit te vind nie. Hy's klaar vir my uitgevind en hy het 5 speke. En jy weet, en toe ek nou terugkom en ek begin nou hierdie opleiding, ek begin hierdie 5 stappe deurwerk. Toe begin ek sales maak. Toe verander die hele prentjie. So hierdie mense weet waarvan hulle praat. Hulle is nie heeltemal so dom nie, nie. Al sê ons is tech vir dummies of whatever, maar hierdie mense wat vir ons die goed leer, weet waarvan hulle praat. Nou, die eerste punt van daai 5 punt blou drukplan wat ons moet volg om suksesvol te wees met hierdie besigheid, is natuurlik opleiding. En soos ek nou-nou gesê het, man, die opleiding is ongelooflik lekker. Dis niks so skool nie. Dit is dis niks soos universiteit of iets nie. Hierdie is net lekker. Dis net aanmekaar lekker, want jy doen jou opleiding wanneer jy wil, in jou huis, waar jy wil, so lank soos wat jy wil, en is net jy en die onderwyser. Met ander woorde, daar's nie nog ander kandidate saam met jou in die klas wat jou aandag gaan aftrek of wat aandag vat nie. As jy na daai video kyk, is dit so goed Michelle praat met jou op daai video. So dis so lekker van die opleiding. En ek geniet daai opleiding verskriklik, want dit het vir my 'n splinternuwe venster op 'n nuwe horison oopgemaak op 'n wêreld wat ek glad nie geken het nie. En nou die tweede punt, die tweede speek in daai wiel is van daai blou druk is skep inhoud. Nou dis baie belangrik. Dis waarvan ons attraction marketing vandaan kom. As jou inhoud nie reg is nie en as jy nie weet met wie jy praat nie, met ander woorde, as ek sommer net dink ek gaan met almal praat, dan praat ek eintlik met niemand nie. So ek moet met iemand spesifiek praat. En dit is waar jou inhoud skep kom. Jy moet weet Om daai persoon wat so scroll daar op sy selfoon, jy moet hom laat stop. Toe hy moet net daar sê, "Hokkai, laat ek gou hoor wat sê hierdie girl of wat sê hierdie ou. Dit klink na iets wat ek wil hoor." En as jy daai scroll gestop het, moet jy daai scroll behou. En baie keer moet ons net vir mense 'n goeie storie vertel, nê. Nee. En mense hou van stories. Jou pa het altyd vir jou bedtyd stories vertel toe jy klein nog is. Ons hou van stories van kleins af. En almal hou van 'n storie met 'n goeie einde. En die Legacy Builder program is altyd 'n storie met 'n goeie einde, want hy eindig in sales en hy eindig in geld wat jy bitter nodig het om jou lewe aan te pas. So dit is baie belangrik dat jy jou inhoud reg gaan skep. Nou, jy hoef net 2 ure op 'n dag te werk, maar as jy langer wil werk, hoe meer jy insit, hoe meer gaan jy natuurlik uitkry. So dit gaan oor daai skep jou inhoud. En dan punt nommer 3 is: hoe pos ek hierdie goed en hoe konnekteer ek met my kliënte? Nou ons gebruik sosiale media en sosiale media is gratis. Jong, daar's soveel, het jy ooit gedink dat Facebook vir jou sal geld maak? Ek het dit nooit in my lewens verwag nie. Ek het altyd op Facebook gesit en kyk na Deo se kinderstorie en wat het nou weer daar gebeur en wat doen hierdie ou wat nou weer snaaks is. Nou doen ek nie meer daai nie. Want nou as ek op Facebook gaan, maak Facebook vir my geld. En dit is gratis. Dit kos my niks nie. In Facebook konnekteer my met die kliënte wat ek wil hê daai koneksie mee moet maak. Nou mense gaan jou volg. Hulle gaan jou rukkie volg op TikTok of op Facebook of Instagram of waar ook al en hulle volg jou omdat hulle eers vertroue wil bou. People buy from people who they know and trust. Nee, so as ons iemand vertrou en ons ken hulle, dan gaan ek mos nou met baie meer gerusheid by daai persoon iets koop as by iemand wat ek nie ken nie. So ons kry daai koneksie gemaak en op al hierdie platforms is dit gratis. Dis gratis en verniet. En hoe hanteer ek my navrae? Dis die vierde punt in daai blou druk. Hoe gaan ek my navrae hanteer? Nou dit is waar so baie mense, so baie bemarkers, hulle doen die eerste 3 punte so goed en dan kom hulle hier by die vierde punt en dan hanteer hulle nie hulle navrae mooi nie. Want hulle is so gefokus, ek wil net daai video uitkry en ek wil net aan die gang kom en ek wil alles doen en as 'n kliënt navraag doen, dan weet hulle nie mooi wat om vir hom te sê nie. Nou weet jy wat? Dis nie rympies wat ons leer om vir mense te sê nie. Ons sê vir mense feite, ons vertel hulle die waarheid. Maar jy moet weet wat die waarheid is voor jy dit kan praat. En daarom is dit baie belangrik, as jy die waarheid wil praat, gaan doen daai training op die A-span se app wat vir jou gaan wys hoe jy daai kliënt, daai navraag moet opvolg. Man, jy het soveel moeite gedoen, nê, nee, om vir 'n persoon te bewys hoe gaan hy daai navraag opvolg. Dis alles daar. En jy het 7 dae gratis toegang om te gaan kyk of ek die waarheid praat. Nou nee, in daai 7 dae kan jy nog geld maak deur net door daar te wees ook. So dis 'n baie lekker enetjie. Maar die vyfde punt is natuurlik jou interaksie. Die interaksie met jou kliënte. Met ander woorde, daai wat ons gepraat het van ons bou 'n verhouding. Met ander woorde, dit gaan nie net van "Baie dankie, jy het nou 'n sale by my gekoop." Tata, ek weet van mense wat so 'n bemarking gedoen het, maar hulle bemarking het stadiger en stadiger begin afneem. Maar dit gaan hierso oor bou 'n koneksie. Kry daai interaksie met jou kliënt, nê. Nee. Al my kliënte het my vriende geword. En dit is belangrik. Want weet jy wat? My kliënte, hulle het al soveel mense weer na my toe aanbeveel. En nou as ek van 'n kliënt praat wat dit doen, weet julle wat? So daar het baie mense al vir my gekontak wat gesê het, "Andre, ek kan nog nie hierdie program koop nie. Ek is nie nou in staat nie, maar ek gaan 'n plan maak en ek gaan hom," en dan 5 maande later dan kom koop hulle hom. Maar weet julle wat? In die tussentyd stuur hy sy suster en sy neefie wat hierdie wil doen en almal wat daai wil doen, stuur hy ook na Andre toe, want Andre is iemand met wie hy interaksie het. Andre is iemand vir wie hy vertrou. So dis wat ek nou sien in hierdie 5 punt blou drukker. Dankie, Andrei. En dis lekker om dit te doen, want jy leer, aan die begin is dit Grieks, maar jy leer om dit te doen en dis heerlik, want soos jy sê, jy kan dit in jou eie tyd en jou eie plek doen. En die ander deel wat ek van hou, is dat soos jy nou-nou gesê het, jy wil nie smous nie. Jy hoef nie kliënte te soek nie. En jy hoef ook nie jou gesig te wys as jy wil nie, as jy nie wil nie. Ons het 'n module wat Michelle vir jou leer en waar ons ook vir jou in die Afrikaanse klaskamer wys hoe om te bemark sonder om jou gesig te wys, want jy kan ook faceless marketing doen. Ons het juis nou Maandag aand het ons weer 'n sessie saam met Jolanda waar ons faceless marketing gaan leer. Nou nog iets wat jy ietsie oor moet sê, Andrei, jy bepaal jou eie inkomste. Is dit nie lekker nie? Man Renet, daai is nou iets wat ek nooit gedroom het ek sal kan doen nie. Want in my hele lewe was ek nooit 'n besigheidsman nie. Ek was 'n sportman, nie 'n sportman nie. Ek was 'n sportman. Ek het net rondgegy en die lewe geniet en alles terwyl ander mense groot moeite gedoen het om besigheid te leer ken. Maar so waar, nou gaan ek op die ouderdom van, ek het begin op die ouderdom van 63 met hierdie. Het ek begin leer om besigheid te doen. Danksy die Legacy Builder program het ek begin besigheid leer. En dan kom ek agter hoe maklik dit is om eintlik besigheid aanlyn te doen. Nou, weet jy wat? Nou het ek so van die onderwerp afgedwaal. Herhaal net vir my gou weer, ja, hoe bepaal ek my eie inkomste? Daar's reg. Nou weet jy wat? Vir my is dit so lekker dat ek weet as ek vandag niks gaan doen nie, moet ek nie môre verwag iets gaan inkom nie. As ek nie môre my videoetjies wil maak en post nie, hy man, en dit is so lekker om my videoetjies te maak. Weet jy wat? Ek geniet dit so, want as ek daai videoetjies maak, sien ek al daai mense voor my wat hierdie nodig het met wie ek praat. En ek kan sien hoe mense net excited raak. Nou elke keer as wat ek insit is wat ek uitkry. Nou ek kry, soos jy nou-nou tereg gesê het, enige iets van R1600 tot en met R23 000 per transaksie. Want ek het mos nou, jy weet, sy weet baie goed, Renet, ek het my besigheid opgegradeer en ek is nou op die bundle pack besigheid. Ek wag nou vir daai Joyful pack ene van $2000 laat ons kan opgradeer na hom toe. Maar weet jy wat? Ek verdien enige iets van R1600 tot R23 000. Nou die lekkerste vir my is ek weet ek gaan verdien. Ek weet net nie elke dag hoeveel nie. Jy weet, ek kan dalk vandag nie een sale gemaak het nie. Maar môreoggend word ek wakker met 'n notification van 'n R23 000 wat in my bankrekening inbetaal is. Ek het 'n $1400 sale gemaak. Dan maak dit op vir die hele week. Die hele week. Nou ek gee nie om 'n $100 program te verkoop nie. Dit gaan nie net oor die R1600 nie. Daai persoon wat daai $100 program by my gekoop het, gaan upgrade. En as ek vir hom 'n goeie mentor is en ek gee vir hom goeie besigheid, gaan hy by my upgrade. Dit gaan die lekkerte van die saak wees. Ek gaan weer besigheid doen met daai persoon en hy gaan upgrade by my. So ek bepaal absoluut elke dag my eie inkomste. Dis soveel lekkerder as om net te wag aan die einde van die maand vir 'n paycheck wat jy tot op die sent toe presies weet wat hy gaan wees. Partykeer bietjie minder, want dan slaat hulle jou harder met tax of hulle het hierdie afgetrek of daai afgetrek. Nee, hier trek niemand niks van ons geld af nie. Dis 100% wins. Dis 100% wins. En iets wat ek gehoor het, ons het nog nie vanaand genoem het nie. Jy kry eintlik hierdie besigheid verniet. Mense besef dit nie. Want as daai selfde dag wat ek my besigheid opgegradeer het na 'n 1400 'n bundle pack toe, daai selfde dag het ek 'n sale gemaak van R23 000. En as jy een sale maak, maak jy omtrent al jou geld terug wat jy ingesit het in hierdie besigheid in. En dan het jy jou geld teruggemaak, so jy het eintlik geen expenses gehad nie. En nou is dit wins op wins op wins, 100% wins elke keer, geen middelmanne nie, man. Daar's nie sprake van 'n piramideskema nie. Daar's niemand bo my vir wie ek geld gee nie en ek werf niemand onder by my by wie ek geld kry nie. Hy kom van my kliënt se bankrekening af in my bankrekening. Jy verduidelik dit so lekker. Ah, oh, dankie, Andrei. Vir my is dit net lekker om te weet dat ek Wat my knieë lam gemaak het in die ou tyd, was die feit dat jy heeltyd 'n salaris met 'n ceiling op. Die meeste wat ek kon maak, was R20 000 'n maand met dit wat ek gemaak het. Dit was 'n groot maand vir my. Die gemiddelde maand vir my was R15 000. So ek het 'n maand lank gesweet vir dit. Nou kan ek meer as dit verdien en dit beteken vir my die wêreld om net te weet ek hoef nie meer te wag vir daai maandeinde paycheck, soos jy nou gesê het, nie. Julle, want nou verdien jy per transaksie. En dis net soos Andrei sê, jy kan 1400, 900, 600, 300 of $100 verdien per transaksie. Jy het net een keer opstelkostes vir hierdie stelsel. Met jou eerste sale, soos Andrei gesê het, maak jy jou geld terug. So jy koop hom een keer en jy verkoop hom oor en oor, want dit is hoe digitale produkte werk. Dan het jy onbeperkte voorraad. Nou, ons het vroeër genoem, dis 'n klaar opgestelde aanlyn besigheid wat mense se lewens verander. Jy het alles hier binne-in wat jy nodig het. Kom ons gesels gou oor SARS. Hoe werk jou inkomstebelasting? In ons Afrikaanse klaskamer het ons 'n spesiale les ingesit waar 'n boekhouer verduidelik hoe jou belasting kan werk. Jy kan 'n klomp goed aftrek van daai af. Jy hoef nie aan die beginfase 'n besigheid te registreer nie. Jy kan altyd later 'n besigheid registreer as jy wil en jou inkomste kan jy dit so uitwerk dat daar's goed wat jy kan aftrek en sy wys vir jou presies wat jy kan aftrek. Ons het 'n hele les oor dit binne in ons Afrikaanse klaskamer wat ons vir jou wys hoe werk jou belasting. Nou, ons het twee klaskamers, die Engelse ene van Michelle en dan die Afrikaanse ene, en ons het 1700 mense, soos Andrei nou gesê het, daar in daai Afrikaanse ene. Kyk gou vir Monica Kreer. Sy skryf hier $100 en vandag is dit amptelik die eerste dag van my eie baas wees, want sy het haar werk bedank en sy het nou haar eerste $100 gemaak waar sy van nou af die Legacy Builder program voltyds by die huis gaan doen. En hierso het Karina Johnson geskryf, my eerste $1400 sale. En sy het ook ge-upgrade van die $900 program af na die $1400 toe en dis amper R23 000 met een transaksie. Nou, soos ons gesê het, dis 'n klaar opgestelde aanlyn program of stelsel en jy maak van dit jou eie besigheid. Nou, daar's vyf verskillende programme waaruit jy kan kies. Alles is klaar vir jou gedoen. Die plan werk. Jy kan binne 'n week opstel en binne begin verdien sonder risiko, né? Nou, jy kies 'n stelsel vir jou droominkomste. Kom ons wys gou-gou vir jou. Die grootste ene is die ene waarop Andrei is. Dis die $1400 een waar jy amper R23 000 verdien met een transaksie. En jy gaan met hom leer hoe om AI te gebruik. Dis die grootte, al die ander programme is ingesluit. So hierdie is die hele program met alles ingesluit. Hierdie ene wat anders is aan hom, is hy het AI training by, die nuutste AI training waar jy gaan leer om faceless video te skep, jou eie digitale produkte te skep, selfs 'n AI twin as jy wil, jou eie bemarkingsmateriaal, en hierdie is die $1400 ene. Nou, as jy 4 kliënte het met hom, kan jy $5600 maak in een maand. Dis R92 000 se profijt. Dan het ons die $900 ene wat Andrei mee begin het. Hy werk nou uit, hang af wat die dollar is, omtrent so R15 000. En dis ook, hy het vier inkomste strome, want hy het 'n 900, 'n 600, 'n 300 en 'n 100 ingesluit. En hy het nie al daai AI training by wat die grootte het nie, maar met hom leer jy om jou eie produkte, jou eie personal brand te skep. Jy gaan leer om 'n program te lanseer, 'n produk te skep en jy gaan ook 'n gesertifiseerde herverkoper kan word. Nou met hom, jy kry 'n hele vaardigheidsstel hier ingesluit. En as jy 4 $900 sales het, het jy $3600 vir profijt en is amper R60 000 wat jy gemaak het. Nou julle, daar's 30 mense in Suid-Afrika wat al oor R1 miljoen in inkomste gegenereer het. Nie omdat ons syfers jaag nie, maar kyk gou-gou hierdie wiskunde som. As jy net 6 $900 programme verkoop, dan het jy R100 000 gemaak vir die maand. Maal 12 maande en jy het R1,2 miljoen gegenereer. En dis wat baie mense doen in 'n jaar se tyd met hierdie program. Nou, jou kliënte betaal jou met PayPal, debietkaart, kredietkaart of EFT direk in jou eie bankrekening in. Nou hier is die $600 ene, jy kan met hom ook begin. Onthou, jy kan met enige een van hulle begin. Nou $600 is amper so R10 000 met een transaksie. Hier leer jy Herverkoopregte, om jou eie personal brand te bou, wat is affiliate marketing en die kuns van digitale bemarking, en jy het ingesluit by hom die 300 en die $100 ook. As jy 4 $600 transaksies het, het jy 3600, nee, ek praat verkeerd, het jy $2400 profijt gemaak en jy het R40 000 se inkomste. Dan is daar die bietjie kleiner ene, is die $300 passive daily pay blueprint, en jy gaan met hom, jy het nie al die AI training by nie, maar jy kan altyd later upgrade na die groter een toe en met hierdie enetjie begin. Nou met hom kry jy die basiese kuns van digitale bemarking, inhoud wat kliënte lok, hoe gaan jy dit skep, hoe om advertensies te skep, en hier gaan Michelle vir jou leer hoe werk daai 2 ure werksdagplan wat ons van gepraat het. En met hom, as jy 4 sales het, het jy $1200 gemaak vir die maand, is R20 000 se inkomste. Nou 4 sales is konservatief, daar's baie van ons wat amper elke dag 'n program verkoop, soos wat jy jou besigheid groei later van tyd. Dan is daar die kleintjie, is die $100 program, R1600, hy is ideaal vir beginners, en met hom gaan jy leer hoe om 'n aanlyn besigheid te lanseer. By hom het jy net die $100 program vir eers, met genoeg inligting om te leer hoe om te begin. So hy is ideaal vir beginners, maar as jy 4 sales op hom het, het jy al klaar R7000 gemaak, dis baie geld. So jy kan met enige een van hierdie programme begin, net die een wat jy kies. Jy het nie 'n maandelikse subskripsie fooi nie, jy het nie 'n maandelikse uitgawe nie. Jy gebruik hierdie program elke maand gratis, en die stap 1, jy koop jou program by jou bemarker. Dan die tweede stap, dan registreer jy met 'n $39 op die $900 en kleiner programme. Op die groot $1400 program is dit 'n $69 registrasiefooi. Dis wat Michelle kry. Baie mense vra altyd, wel, as jy hierdie stelsel verkoop, vat jy 'n 100% profijt. Jy vat al die profijt. Maar wat kry Michelle? Wel, al wat sy wil hê is daai $39 of daai $69 registrasiefooi. Dit gaan na haar toe. Dan die laaste stap, dan koop jy jou domein op die internet, jou w.adres, om jou website te host. Want dis jou eie website wat jy gaan in beheer, jy gaan in beheer wees van jou eie website. So daar's jou opstelkostes. Met jou eerste sale maak jy 100% profijt, dan het jy jou geld teruggemaak. So jy het nie risiko nie en jy bepaal jou droominkomste terwyl jy ander mense help, want hierdie stelsel help mense. Dit is vir 'n hele klaar opgestelde aanlyn besigheid. Nou kan jy jou droominkomste skep terwyl jy ander mense help. En jy kan altyd met 'n klein program begin, later upgrade na 'n groter program toe as jy wil, absoluut jou keuse. Soos as jy byvoorbeeld met die $100 program nou begin en jy wil later upgrade na die $600 program toe, dan gaan jy $500 inbetaal, weer 'n keer jou registrasiefooi, maar dit is dan ook die moeite werd om jou profijt te gebruik om te upgrade. So jy kan altyd onder begin. Nou as jy wonder of hierdie plan vir jou gaan werk, kom kuier in ons klaskamer. Jy kan vir 7 dae kom kuier gratis. Jy gaan dan sien, ons het so kort kursus waar ons vir jou gaan wys, wat is hierdie? Hoe werk digitale produkte, bemarking, hoe werk verkoopregte, hoe werk hierdie Legacy Builder program in daai 2 ure werksdag? So jy kan kom kuier vir 'n 7-day free trial en dan kan jy al 6 hierdie inkomstestroom opsies kom beproef en kom kyk hoe werk dit, en ons gaan vir jou 'n plan gee dan om jou eerste $100 te verdien in daai 7 dae, want hy werk so, na 7 dae kan jy 'n $10 subskripsiefooi aangaan en dan kan jy jou eerste $100 verdien deur elke keer as jy iemand uitnooi om ook in daai klaskamer in te kom, kry jy $5 kommissie. So dis hoe jy dan jou eerste $100 kan verdien, want baie mense is skepties, maar hierdie gee vir hulle kans om saam met ons te kom kuier en te kom kyk hoe werk dit. En jy kan vir jou 'n maandelikse inkomste skep net met hierdie alleen. As jy byvoorbeeld sê jou kind se skoolfonds is R3000 'n maand, dis maklik. As jy 37 mense uitgenooi het na ons A-span, ons Afrikaanse klaskamer toe, het jy R3000 gemaak, maar nie een keer nie, elke maand. So dis nog 'n ekstra inkomstestroom wat ons geskep het. As jy 'n pensionaris is, as jy 20 mense uitgenooi het, kan jy al klaar $100 maak. Dis R1600 elke maand vir jou ekstra. So kyk gou hoe oulik is dit. As jy byvoorbeeld 100 mense oor die volgende 5 maande of 6 maande uitgenooi het in totaal, kan jy R8000 'n maand so verdien. Nou wil ek net gou vir Andrei vra, laaste woord Andrei. Voordat ons almal vra om daai Wi-Fi of video call boek te boek met hulle bemarker. Vir almal wat nou hierdie kyk vanaand en wat bang is en skepties is en dink, "Oh my word, ek is nog steeds bang." 'n Laaste woordjie van bemoediging vir Andrei af. Watse raad sal jy vir hulle gee? Weet jy wat? Daar's 'n ou spreekwoord wat sê, Renet, "Fools rush in where angels fear to tread." So ek verstaan dat mense versigtig is. En ek verstaan dat hulle skepties is en ek waardeer dit. Wanneer ek met 'n kliënt 'n paadjie kruis wat met vir my wat baie skepties is, dan weet ek hierdie is nie 'n dom persoon nie. Dan weet ek hierdie persoon het hierdie vrae en hy vra hierdie inligting omdat dit iemand is. Daai persoon wat al die feite wil bymekaar kry, wat sy huiswerk wil doen, wat wil uitvind hoe hierdie werk. Dis die persoon wat 'n baie goeie kliënt en 'n baie goeie legacy builder persoon gaan word. Dit gaan 'n persoon wees wat suksesvol is. Nou weet jy wat vir my interessant is, is jy vra hoe gaan ons daai mense kry om daai selfversekerdheid, om daai gerusheid te kry? Mense, jy kan elke Donderdag aand 'n gratis webinar bywoon soos hierdie. Nou hoef jy nie meer Piet en Koos en Sannie se opinie op die internet of op TikTok te glo nie. Jy kan saam met ons kom kuier. Jy kan saam met ons kom kuier. Nou weet jy, ek doen dit en ek meen dis dalk nie altyd die regte ding nie, maar Renet het vir my gesê ek kan dit doen. As daar van my kliënte is wat regtig 'n kykie agter die skerms wil hê, dan laat ek hulle in die klaskamer Maandag aande waar ons ons gratis opleiding kry. Dan laat my kliënt so 'n bietjie agter die skerms gaan kyk, dat hy daai webinar, daai aanlyn klaskamer ook bywoon. Want nou hoor hy watse opleiding kry ons? Wat is belangrik? Hoe werk hierdie program? Nou kan die persoon sien aan die opleiding wat ons kry en die inligting wat oorgedra word. Maggies man, hierdie is nie 'n scam nie. Hoor waarmee hierdie mense besig is. Jy weet, dis soos jy ook nou-nou gesê het. Baie mense is bekommerd, man, nou, wat gaan met my belasting gebeur? Man, belasting is een van die wonderlikste dinge in hierdie, want SARS gaan nie 'n scam. Hulle gaan nie belasting vat op 'n scam nie. Hulle sal vir jou laat toesluit. Nou iemand het nou dag gespot en gesê SARS is die grootste scam. Maar in elk geval, ek spot nou maar net. Maar SARS gaan vir ons gee vir jou daai bewys as 'n kliënt. Ek kan hierdie besigheid van my registreer vir belasting en dit wys dis 'n wettige besigheid. Ek kan 'n besigheidsnommer vir hom kry. Ek kan hom wettiglik by SARS registreer. So ek kan op soveel maniere vir my kliënte daai selfversekering gee. En ek sê altyd vir mense, weet jy wat? Ek het goeie vriende in hierdie bemarkingsbelyn. Ons het nie altyd tyd om mekaar te help en by te staan nie, want ons het soveel mense wat ons moet opvolg en moet doen. Maar die lekkerte is, ek weet as ek 'n kliënt het wat nog regtig twyfel. Soos nou die dag toe moet ek 'n groot sale doen. Maar die man, hy's nie baie seker nie. En ek bel gou vir Renet en ek sê vir Renet, "Renet, sal jy gou insit hierso saam met my terwyl ons 'n video call doen met hierdie persoon?" En Renet sê ja, seker Andre, en sy sit saam met my daarin en sy konnekteer haar laptop en sy kan vir die man al die feite en alles wys wat hy wil sien. Daar's daai kliënt net daar oortuig en daar koop hy. Nou weet julle wat, soos ek sê, daar's soveel maniere. Jou A-span app, al daai inligting wat jy daarso het. Jou training wat jy doen, as jy na jou communities toe gaan, as jy jou program gekoop het en jy gaan na jou online community van Michelle toe, dan kan jy net daar op wins gaan klik. Dan kan jy gaan lees hoeveel geld maak mense daagliks met daai reg oor die wêreld. En dan kan jy in die A-span klaskamer ingaan. Dan kan jy daar op wins gaan klik. Dan kan jy sien hoeveel maak gewone Suid-Afrikaanse mense hier reg om jou in Suid-Afrika met hierdie program. Oh, dankie Andrei. Baie baie dankie vir jou tyd en dat jy so mooi vir ons verduidelik het vanaand. Ja, waardeer jou baie. Ek waardeer vir julle meer. Renet, ek waardeer jou geweldig baie. Jy's iemand wat die Here vir ons gegee het en op ons pad gestuur het en ons staan agter jou soos jy agter ons staan. En almal wat vanaand saam luister kan weet, met hierdie besigheid vat ons mekaar se hande. Oh, baie baie dankie, Andrei. Dankie, dankie. Julle, nou nooi ons vir julle vir die laaste ding. Boek 'n Wi-Fi of 'n video call met die persoon wat jou vanaand uitgenooi het hiernatoe. Daai persoon gaan jou hand vat, jou mentor word en die pad saam met jou stap. Dis lekker, want as jy dan sukkel of jy's onseker, dan kan jy altyd daai persoon kontak en sê, "Help my asseblief." En so is ons maatjies en so help ons mekaar deur. Dis wat lekker is van hierdie besigheid. Jy's nooit alleen nie. Lekker om te weet jy vat al die profijt vir jouself as jy 'n sale het. Dis jou 100% profijt, maar daar's iemand wat jy kan bel, daar's iemand wat jy mee kan praat en in die Afrikaanse klaskamer is daar baie en in Michelle se klaskamer is daar 60 000 reg oor die wêreld. Maar jy het altyd hulp. So wat ek wil vra is, jy dalk nou, ons het dalk nie al jou vrae beantwoord nie. Jy het dalk nog vrae. So boek asseblief so gou as moontlik 'n Wi-Fi of 'n video call met daai persoon wat jou uitgenooi het vanaand en gaan spandeer tyd saam met hulle en sê, "Antwoord gou net my laaste vraag," dat jy seker maak hierdie is vir jou sodat jy kan inspring. Nou baie baie dankie vir julle tyd vanaand en dankie dat julle saam kom kuier het. En die laaste ding, jy het 'n droom in jou hart. Moenie opgee. Vader het daai droom in jou hart gesit, soos Andrei vroeër vanaand gesê het. Veg vir daai droom. Moenie dat daai droom sterf as gevolg van te min geloof en te min aksie nie. Geloof en aksie gaan hand aan hand. Luister, gaan bid en dan neem jy die aksie wat die Heilige Gees jou lei om te neem, maar veg vir daai droom wat in jou hart is, dat dit kan gebeur. Dankie julle. Baie baie dankie. Mag julle 'n heerlike aand hê. Dankie, Andrei, nogmaals. En ons hoop ons sien vir julle binnekort in die online space of op een van ons volgende live webinars of in ons klaskamer, of hoop ons sien vir julle daar skryf, "Hallo julle, ek het my eerste sale." Baie baie dankie julle en mag julle lekker slaap vanaand. Dankie julle.